Allemaal en welkom bij nog een wiskunde met Maggie video. Vandaag doen ons een video voor die graad 8 taalgetallen of natuurlijke getallen reeks. En ons focus vandaag op koers of tempo en verhouding. In hierdie video ga ik een paar concepten verduidelijk en dan gaan ons 5 of 6 voorbeelden doen. Net om te wijzen hoe hierdie goed werk. Als hierdie video jullie helpt, alsjeblieft onthou om te subscribe en om die woord te versprei, zodat ons nog meer mensen kan helpen. So, koers is iets waar jy iets met iets vergelijk. Dit is die makkelijkste manier om dit te verduidelik. So dis basis as jy ouers sê, ons ry teen 120 km per uur, of ons drink 20 liter water per dag. Dit is gewoonlik iets met die woord per in dit, so ons praat van iets wat ons gebruik of doen, teen een sekere tydperk. En dit is gewoonlik een tydperk, dit is nie altyd nie, maar meeste van die tyd is dit. En net iets om op te let, tempo is iets wat ons gebruik wanneer ons praat van iets wat per dag gebeur. So dis iets wat ons na kyk, vooral as ons kyk na ons werk teen een tempo van 4 ure. So ons werk 4 ure per dag aan ietsie. Kyk, dan het ons iets wat verhouding genoem word. Verhouding is iets waar jy vergelykings doen met iets anders. So is bijvoorbeeld, daar is soveel mans teenoor soveel vrouwens by die konferentie, of daar is soveel mense van een ras teenoor soveel mense van een ander ras in een school, of as jy kyk na ex-kalvers teen hoeveel osse daar is. So vir, jy in die so jy het gewoonlik skryf, jy skryf hierdie symbool neer, en hierdie symbool is teen, of in verhouding met, ok? En dis rarig maar hoe die werk, so ons gaan net een paar voorbeelde doen, om hierdie beter te maak, of duideliker te maak. So nummer 1 sê, een motor rij een afstand van 190 km in 3 ure. Hoeveel kilometer kan die motor teen die selfde spoed in 2 ure rij of in 2 ure gerij word? So die heel eerste ding wat ek wil julle met leer as jy met koers werk, is dat jy hierdie driehoekie kan teken. So, bijvoorbeeld spoed weet ons is kilometer per uur, en hierdie is jou koers hierso. Ok, so koers in hierdie geval is kilometer per uur, ok, en dis die of jou spoed in die geval, ok. Kilometer is jou afstand en hierdie is jou ure. Hierdie lijn hieronder word mee gemaal hierdie deel. Ok, so as jy wil uitvind hoeveel ure daar gery word, moet jy sê kilometer oor jou koers. As jy wil uitwerk wat my koers is, dan moet jy sê kilometer oor jou ure en dan vereenvoudig jy die breek. Ok, so ons wil eindelijk eerst uitvind wat is die spoed wat die motor oorspronkelijk gery het. So die oorspronkelijke spoed of die koers, ok, as jy kyk na hierdie driehoek wat ons hier geteken het, is kilometer per uur. Ons weet dat 190 kilometer in 3 ure gery was. Nou let net hier op, ek sit my eenhede hierso. Dit is baie belangrik, want jou eenhede is nie dieselfde nie, hulle kanselleer nie uit nie, so jy moet jou eenhede daar hou. Kyk, as jy daar op jou saakrekenaar sit, dan kry jy 'n spoed of 'n koers van 63.33 km per uur. Jy kan dit so skryf of 63.33 km per uur. Selfde ding. Kyk. Nou sê hulle, hoeveel kilometer kan ons teen die selfde spoed in 2 ure ry? Ok, so nou wat ons wel het, ons het die spoed, ons het die tyd, en ons soek hoeveel kilometer. So in die geval kan jy sien, ons moet maal. So om te sien wat die afstand is, in 2 ure, gaan jy sê, jy vat jou koers, maal jou tyd. En ons koers in die geval is 63.33 kilometer per uur, maal met 2 ure. Nou, as jy sien, kan jy sien jou ure se eenhede kanselleer uit, en jy bly oor met 63.33 maal 2, en dit geef jou 126.667 kilometer. En dit is hoeveel afstand jy in 2 ure kan ry as jy dieselfde spoed volg. Kyk, vir nommer 2 sê hulle, iemand wil 'n boek in Amerika koop. Die boek kost $49.85. Die wisselkoers is heidaglik 13
rand 20 vir 1 dollar. Hoeveel kost die boek in rand? So, nou werk ons met 'n verhouding. So ons weet dat vir 1 dollar betaal jy R13.20. So ons wil weet as jy $49.85 het, hoeveel gaan die rand wees? So daar's twee maniere om hierdie te doen. Vir my is die maklikste manier om nou te kruismaal. So wat jy gaan doen is sê ons soek vir x. Ok, so ons weet dat om van 1 dollar na 49.58 te kom, moes ons met 49.85 maal. Ok, so van 1 na 49.85 moes jy gemaal het aan die linkerkant. So wat jy ook kan doen is om precies dieselfde te doen aan die rechterkant. Ok, so dan gaan jy net sê 13.20 maal 49.85 en het gaan vir jou antwoord gee van R658.02. Ok, so dis die een manier. Die ander manier wat baie plekke doen is, hulle sou gesê jy moet nou kruismaal of skole doen, so wat ek nou hier aan die kant gaan doen is dit. So jy gaan sê 49.85 maal, ok, en die is nou die dollar, maal R13.20 teenoor 1 dollar x. Ok, dis basis dit, en jy kan hierdie eindelijk dan met 'n is gelyk aan vervang. So nou gaan jy precies hierdie maal deel doen wat ons net gedoen, so dan gaan jy kry dollar rand 658.02 en dis dollar 1x. So ons soek nie hierdie dollar nie, so jy kan dit deel hierso aan die linkerkant en die rechterkant met 1 dollar en bly met x is gelyk aan 658.02 rand oor. So, wat hulle gewoonlik by die skool doen, hulle wys nie vir julle hierdie eenhede nie, so jy maal het net uit, en dan weet jy dan die einde, die antwoord moet in rand wees, want dat is die vraag gevra het. As julle sien, dit, ons het precies dieselfde methode gevolg, basis, dis net dat ons het 'n bietjie anders te gedoen het. Hierso het ek glad nie eenhede bygesit nie, ek het net gesê, hoeveel keer met hierdie ding gemaal word, met wat, om hierdie antwoord te kry, en wat ons aan die linkerkant doen, met ons aan die rechterkant doen. Dis basis dit. Ok. Vraag nummer 3. Hoeveel rooi krale is daar vir elke geel kraal of krale? So die heel eerste ding wat ons met nou moet doen, die is ook 'n verhouding vraag, is gaan uitwerk hoeveel rooi krale daar is. So as jy, hier sal tel, is daar 5 rooi krale, hier sal is 9, so jy kan sê 5 maal 9, geef vir jou 45, teenoor, hoeveel geel krale is daar, dis 4 en maal 9, so 4 maal 9, geef jou 36. Nou, moet jy hierdie kraal, hierdie verhouding verminder, ok, want, of vereenvoudig nie verminder nie, en hoe om dit te doen is, jy gaan kyk na die KGV, die, of die grootste gemene factor eintlik. So as jy nie weet wat die grootste gemene factor of die grootste gemene deler is nie, asseblief gaan kyk na my vorige video's, ek sal die iewerste link, maar in hierdie geval kan ons gou kyk na die faktore van 45, en as jy dit doen, kan jy sien dat 9 'n faktor is, en vir 36 is 9 ook 'n faktor, so ek gaan deel met 9 aan die linkerkant en met 9 aan die rechterkant, en dit geef my 5 en 4, en daai is my vereenvoudigde antwoord, so vir elke 5 rooi krale is daar 4 geel krale. Ok, vir voorbeeld nummer 4 sê ons, Thomas, John en Sam werk in 'n tuin, jammer nie 'n tuis nie, 'n tuin. John werk vir 3 ure, Sam vir 4 en Thomas 5. Hulle word altesaam R800 vir die dag gegee. Hoeveel moet elkeen betaal word? So basis, hierdie is 'n koersding, want ons wil uitwerk hoeveel geld kry jy per uur. So in totaal het hulle hoeveel ure gewerk? So die totale ure, in die geval, gaan wees 3 plus 4 plus 5. So dis 3 plus 4 plus 5. En dit gaan vir jou 12 ure gee. Nou, hoeveel geld het hulle per uur gekry? Ok, so sien julle hierso, die per, dis koers. So wat ons probeer uitwerk, ons koers is geld per uur of tyd. Ok, so die is, kom ons sê geld per tyd. Ok, so ons het die tyd, ons het die geld, so ons soek die koers. So jou koers is gelyk aan R800 oor 12 ure. As jy dit op jou sakrekenaar sit, kry jy
R66.66. En jy kan daai afrond na R66.67 toe, as jy regtig wil. So nou wil ons weet hoeveel met elke persoon betaal word. So ons moet eers uitwerk hoeveel word jy per uur betaal, so dat ons kan uitwerk hoeveel elke persoon per uur moet betaal word. So bijvoorbeeld, John het 3 ure gewerk, so die keer het ons die koers en die tyd, so ons wil uitwerk hoeveel hy moet betaal word. So John se betaling is gelijk aan die koers maal die tyd, want ons het gesê hierdie lijn bedoel jy maal. So dan gaan ons sê 66.67 maal 3 en dit gaan vir jou R200 gee. Dan Sam se tyd is gelijk aan 4 maal 66.67. Oké. Okay. En dit geef jou R266.67. En dan gaan Thomas se tyd of Thomas se betaling gelijk wees aan 66.67 maal 5. En dit geef jou totaal van R333.35. Die ander manier om hierdie te gedoen het, was om te sien dat het een verhouding vraag was. So ek gaan net hierdie bykie opskuif en vir julle wys hoe ons het per verhouding sal gedoen het. Basies, ons sou die R800 moes deel in een verhouding van 3 tot 4 tot 5. Want dit is 3 ure, 4 ure en 5 ure. So wat jy dan doen om dit te doen, is jy plus al hierdie goeders by mekaar en jy kry weer 12, so jy sal weer 12 gekry. Dan, om het in die verhouding te sit, sê 800 maal 3 op 12 en dit sou vir John se betaling wees. En as jy dit op jy sakrekenaar sit, kry jy R200. Dan, so dis John. Dan, as jy die selfde gedoen het, maar nou vir Sam, so Sam sal gewees het 800, maal 4 op 12, dan sal jy gekry het R266.67, soos ons voorheen gekry het vir Sam. En dan vir Thomas sal jy die selfde gedoen het, maar nou die 5, want dit is nou die 5 oor 12, en dit sal vir jou R333.33 gegeet. Ok, so daai is Thomas. So kan julle sien dat, ok, hier sit ons een klein verskil in die decimale deel, maar die antwoorde is min of meer dieselfde, of eindelijk precies dieselfde vir die ander. So, jy kon het op 2 maniere gedoen het. Ok, kom ons kyk na 5. So, hier sal selle vermeerder 56 in die verhouding van 2 tot 3. So, in die geval het ons een verhouding soos die. Okay, en 56 beeld die 2 uit. So ons moet uitwerk wat is 1 in hierdie geval. So ons wil uitwerk wat is 1, sodat ons kan uitwerk wat is 3. So omdat hierdie 2 is en 56 dui die 2 aan, net in 'n nie vereenvoudigde vorm nie, moet jy sê 56 gedeel deur 2. En dit geef jou 28. So as jy sê 56 gedeel deur 2, oepsie, kry jy 28. So nou wil jy weet hoeveel gaan hierdie wees teen 3, want 56 is die 2. So nou al wat jy gaan doen is sê 28 maal 3. Dan kry jy die antwoord van 84. En dit is basies die verhouding van 2 tot 3. So dis basies hoe jy het uitwerk. So jy vat hierdie, vat die 56, gedeel deur wat ook al die getal is, kry x of die 1 waarde, en maal dit met wat ook al het mee moet vermeerder. Ok. Vir nummer 6 sê dit verminder die getal 75 in die verhouding van 4 tot 3. So 75 is die 4 en ons soek wat 3 gaan wees. So dit is x. So die ander manier wat ek nie daarboe gewys het nie om hierdie te doen is nou om te kruismaal. So wat jy kan doen is sê, soos dit, so dis 4x is gelijk aan 75 maal 3. So nou gaan jy net sê 75 maal 3 gedeel deur 4 geef jou x.
Okay. En in die geval is dit 75 gedeeld door 4 maal 3. En als je dit op je zakrekening zet, krijg je x of die verminderde waarde gelijk aan 56.25. Oké, okay, die is eigenlijk makkelijker als hoe ik het hierboven gedoen het. Maar dat hangt af van hoe jy dit verstaan. Oké, okay. Nummer 7 sê deel 360 in die verhouding van 1 tot 2 tot 3. So, dat ons 360 en ons wat verdeel soos ons net nou gedoen het met die 800 rand. So, wat jy als jy gaan doen, jy gaan al hierdie by mekaar plus. So, 1 plus 2 plus 3 geef jou 6. Oké, okay. En dan al wat jy gaan doen is sê 1 oor 6 maal 360 tot 2 oor 6 maal 360 tot 3 oor 6 maal 360. En dan het jy dit vir opgebreek in die verhouding. So as jy dit doen, kry jy 60 teenoor 120 teenoor 180. En dis jou finale antwoord hier. Okay. Heel laaste een in hierdie video. Ons sê daar is 300.000 bome in 'n plantasie. Die plantasie gaan deur die munisipaliteit afgekap word om plek te maak vir natuurlike plante groei. Dit is moontlik om 12.000 bome per dag af te kap. Hoe lang sal dit neem om al die bome in die plantasie af te kap? So, hierof soek ons 'n koers. Ons weet dat ons 1200 bome per dag kan afkap. So dis ons koers. Ons weet daar is 300.000 bome in totaal en ons wil weet hoeveel daar. So as jy daai driehoekie gaan teken, hier sit ons koers. Ons weet dis bome per dag. Ons het die koers, ons weet hoeveel bome daar is. Ons soek die dag, so dit bedoel, ons moet sê die dag is gelyk aan die bome of die aantal bome oor die koers. OK, so nou sê ons 300.000 oor 12.000 per dag. Ok, en dit gaan vir jou dan gee. Ok, so die is bome. Ok, dan sit jy daar op jou sakrekenaar, so jy sien 300.000 gedeeld deur 12.000 en dit gaan vir jou 25 dae gee. En dit is jou finale antwoord. Ok, julle baie dankie dat julle na hierdie video gekyk het. Ek hoop dit julle gehelp en laat my weet as daar enigiets wat julle deur mekaar gemaak het en as julle vrae het in die comments. Ok, bye.